tuinen bij de uniegebouw. Dier mijnkies op hang, leed die plek uitgegroeid. Ver dus kan die straten, is die grijs monument. En die apies rivier, topoe uit cement. Met jou aan mijn zij lijkt die plek zo bekend. Hier is gebouwen vol mensen, die plek is bezerk. Met staatsambtenaren, wat maak of vol werk. Achter ochtend couranten, zit al toe oor en gaap. Voet op die tafel, vas aan die slaap. Mij bon elke liefde, ons is ver van die kaap. Kruikie roer mij nie, is die naam wat jou vrienden jou noem. Maar kruikie roer mij nooit meer nie, zo ek voel, as ek jou zonde. Die staatse machine wordt stadig gehou. Ek wonder of het zo gaan bij die Unie gebouw. Kerkplein en volksies en blauwbel plezier. Pretoria, o Pretoria, met jou eie cultuur. Pretoria, o Pretoria, met jou eie cultuur. Kruikie roer mij nooit meer nie, zo ek voel, as ek jou zonder leid. As jy moeilijkheid kry, jy weet mos waar is my geweer. Hier soep al. Dank. Oké, okay, zie je. En wat kan ons vandaag voor die platteland doen? Zoals ik gezien, wat kan ons nu vandaag? Kaart en transport 1898. 10 maal grond hier die was in Pretoria. Hier my oor die opa gekoop. My erfgrondjie. Waar is dit? Wacht, laat eerst even een beetje kijken. Ah, 47, zo af. 17, op je. En? Ja. Het is een beetje moeilijk, oom. Ik denk oom moet meneer van Scheveningen gaan zien. Hij is ons graad 2 C-klerk. Ik is maar net graad 3 B. Hij zal voor oom kan zeggen. Wat voel jij die van?
O, dis van 'n merwe, oom. Ek moes dit kon gedink het. By ons in die Waterberg is die van 'n merwe almal 'n klomp simpel mense, snotkop. Waterkamer. Dit is 145 by die gang af, oom. Ah. Oortree besluiswet 94 van 36, soos gewysig deur wet 31 van 48 en soos weer gewysig deur wet 14 van 61 subtitels 3, 4 en 9. En dan is daar natuurlik ook nog provinsiale en munisipale ordonnansies wat hierdie soort van oortreding baie duidelik omskryf. Ekskuus meneer? Ek moet gaan wat? Op die eis. Excuse meneer, wat terug is landrecht en dit is my erfgrondje hier, iewers van Pretoria, waar is het? Van Skeverkamp. Is voor Hollands. Jou van, of praat jy van die ambtelike taal van die Republiek van Paul Kreef? Nee, hierdie akte, 1898. Ja, syfers is gelukkig, Romeins, ne? Verskoon my net so. Wat ga jy met my goed? Nee, ek ga net vroeger op die groot kaart in die muur kyk. Ja, meneer... Lamprecht? Dit is recht, ja. Meneer Lamprecht, die akte, hy kom nie meer voor so op ons oorspronkelike kaart nie. U verstaan, hè? Nee, maar gaat maar. Wil ek stel nou voor, u gaan sien vir meneer Roos Fossee in kamer 263. Hy kan best moontlik vir al die ou kaarte naslaan. Ek sal hem sommer laat weet dat hy kom. Hy is een graad 1B klerk. So rechtig, reken toch, my. 263. Het is recht. Wat sê jy, is die venster van? Een Roos Fossee, graad 1B. Roos Fossee, Fossee, Roos. Nou, hoekom sal nou die twee van gekruisteel het? Aardige ding wat daar moet uitkom. Jy het nie 5 centen nie, he? Met die machte van die duisternis tjanket aan die poorte is nie alleen my plig nie, maar ook my plezier. En jy, juffrou Lamprecht, is die mooiste meisie wat in my leven nog ooit gesien het. Hoe ken jy my van? Een rekening aan die vader uitgemaakt door die stadsvaders van Tabazimbi op die achterste sitplek. Behalwe ek my denk vir Greta by die seders en waterkloof gaan aflaai. Goed, moeder. Ja, moeder. Nee. Goed, moeder, ja. Ja, tot ziens, pa. Ek het nie verwacht, meneer... Doch, jy het my verwacht. Roos Fossee is die van. Sarah Roos Fossee. Aangenaam. Jou ma. Was sy die Roos of die Fossee? Moeder, sy is die Roos natuurlijk. So gedink, by ons was die Fossees op die weg, Hollis. Jy is bepaald meer Fossees, Roos maak het my. Ja, ek verstaan jy het een probleem, erfiewers. Man, ek het geen probleem nie. Jylle het jy. Dit is my erfgrond, my aftreeplek, ja. Lyk my jylle die plek verloor. Kyk of jy hom kan kry. Precies by jou twee ander collega's ook gesê het. Nee, jy moet verstaan, dit is een unieke probleem, die kaarte van vandag... Man, ek weet dit reeds, die kaarte van vandag praat nie meer hoog Hollands nie, goed. Na wie toe moet ek nou gaan? Oe, na die hoof van die afdeling, meneer Fourie, die senior klerk. Waar is sy kamer?
O, excuus moet u neem. Excuus, persoonlijk gaan voorstel, meneer. Lamprecht. Mijn kaart en transport. O, excuus, zomaar vat. Ik kan het maar persoonlijk van meneer voor u geven. Strijk aan. Dat is meneer Voorhees' kantoor hier. Ja, minister. Ja, goed, minister. Ik zal dan persoonlijk zien dat hier Saki voor eens en voor altijd opgelost wordt, minister. Ja, goed, minister. Dank u, meneer. Die minister, dat verheug mij om dit te hoor. Nou gaan jij een herrie van het ding zien en dat is ook al hoog tijd. Ik heb al begin denken, begin kloot dat jullie mij uw grondje laat wegraken. Weggesmijt het of zomaar in die asdrom en geniuk het. En als ik mag vragen, is u. En als ik verder mag vragen, wat is een stuk papier is het hier? Schree jij op mij? Nee, voor die schree niet op. Blijf stil! Wat weet jij, muis? Is die muis? Ik heb u een vraag gevraagd. En jij gaat een antwoord krijgen. Die vampier is mijn kaart en mijn transport. Voor mij aftreegrondje hier in Pretoria gekoop. 98. Maar ek is nou blessed moeg vir hierdie gebodder. Jy Piet Potlood beduie vir jou baas. Wat is wat? Meneer. Meneer oom. Kan ek die pampier kry asseblief? Ja. En jij, ja ook. Excuse? Ja. Ja, meneer Voorhees, dit blijkt dat die woorden wat u zo pas geuit het, die, ja, die cellen is als wat al die andere ouwens gesê het. Pas dat die gekikkel, mannetje, wat sê julle, wat sê daar die kaart? Heb ik nog my erfie, of het julle dit verkeerd gefaaid, of percent gegeven voor Bobbota, dem het wat sy naam he? Ja, misschien meneer Lamprecht, soos u terecht opgemerkt het, ons sal ons ou leers een beetje moet nagaan, en het sal een tykie neem. Ik gee julle 10 minuten. Ja, ik zou ook graag een kopje thee wil drinken. Ik betaal ook ons belasting. Nee. Wat het van julle manier in hierdie plek geword? Hallo, ja, sorry. Bring toch meneer Lamprecht een lekkere kopje thee, alsjeblieft. En van mijn speciale koekjes. Het jy nie vir my beskuitje nie? Beskuitjes. Goed, zo gauw is moeilijk, nee. Meneer Lamprecht, dan sal hy ons so'n bietjie verskoon, maak jy self thuis, nee? Hoekom bring jy hom na my toe? O, korrelkop, recht ou waterwerke, ou dakker! Kon jy hom nie geflous het nie? Meneer, ek dink nie die ou baas gaan hom so makkelijk laat flous nie. En die document lyk echt, meneer. Dan moet er volgens, dan moet er volgens. Ek sal onderzoek instel. Ek sal die secretaris in kennis stel. Ek sal die minister in kennis stel. En wat van die ou baas, meneer? Intussen eet hy al meneer se beskuitjies op. Jy gaan hom besig hou. Wie ek? Ja, jy. Vat hom weg, man. Gee hom kos, enige iets. Wys hom die besienswaardigheid, terwyl ek navors. Maar jy bel my elke 2 uur, om uit te vind van aangaan. En, wie gaan nou betaal vir die kos en ding, meneer?
Die departement zijn speciale fonds. Ah, dank je, mijn kind. Heng, nee. Maar jij is een polite oud toppie. Excuse. Ik zei, jij is een polite oud toppie. Mooi meneer, je weet moest. Zie ik een blij meneer die is dan, geloof in mij. Ik zei, lady, right. Het is bij lang klas, dat ik kan het houden dat enig iemand van mij opgestaan heeft. Suiker, man. Twee lepeltjes, alsjeblieft. Dat is een oomie. Lekker drink, oomie. Zij laat mij nou denk. Ja, ik wonder of Maria al die koeien uitgemelk. Meneer Lambrecht, dit wil blijken alsof ons een problematische geval het met die eiendom. Nee, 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 niks wat ons niet kan oplossen. Maar dit moet morgen tijdje nemen. Ik geef mijn onverdeelde persoonlijke aandacht aan die zaak, terwijl meneer Roos Fouché, u op bezienswaardigheidsstoel in die stad zal nemen, als het u pas. Daar zal geen kosten aan verbonden wezen. U is ons gast tot tijd en wijl ons die zaak uitgestrekt. Nou ja, wat wil. Dan is het zeker ook maar goed zo. Wat denk u, hoe lang gaan die ding mij nou ophouden, meneer Fouché? Ik heb daarom gereken om zo tegen skemer op die plaas aan te komen. Wel, ik wil u niet onder de pan indruk plaats nie, maar die moontlikheid bestaan dat het zelfs langer kan duur. U moet toch maar verskoon, maar u weet documenten van 1898. Nou ja, kijk o, vriend. Als het ding moet, dan moet hij. Die plaas zal ook niet voor 2 dagen zonder mij gaan staan. Nie. Maar wat ik wou zeggen is, baie dankie voor jouw gastvrijheid. Ik waardeer het oprecht. Dan maak ons zo, meneer Roos Fouché. Kom. Noem eens maar Sarel, oom. Ja, goed. Dan zijn we tot wederom, meneer Fouché. Tot later en nogmaals, baie dankie. Dat is een plezier. Kom, Sarel, man. Mijn dochter wacht die hele dag al voor mij daar buiten in die motor. Ons reis jongen met mijn motor. Jij bestuurt natuurlijk, maar jij baas is je omstam. Nee, is recht, oom. Ons moest maar kerkplein eerst te bezichtigen. Baie dankie. Maar waar kom jij vandaan? Ja, oom, ek was maar rond geweest. Ek het die motor bewonder, hoe we weggehou en oom se mooie dochter vermaak. Geniet die toer daar kerkplein, oom. Nou wil jy nie. Het is jammer dat ons zo lang gedraaid, my kind. Maar ons het nogal moeilijkheidjes gehad. En was jy toe verveeld? Nee, Valke. Kan nie jy sê ek was nie? Meneer Roos Fouché, mijn dochter Karen. Hallo daar. En noem eens maar Sarel, Karen. Het gaat een plezier wees. En het wordt gezegd dat die opa sy hoed lig elke keer als een ware dame voor hem voorbij loopt. Kan niet zelf het waar is. Nie. Zeker maar net een legende. En als het waar was, dan zou hij dan nou zeker zijn hoed gelig het hek aan. Moet niet stuitig wees nie. En is ook geen opa's nie. Dis oom Paul. Jy praat nou van president Kreur. Ja, natuurlijk. Ek weet hy is belangrijk met Tilla. Ek weet jou baas is secretaris met Tilla, maar my baas is ook belangrijk met Tilla, en wat hy vir jou baas wil sê, is nog belangriker. Ek sit ons nou deur toe, Tilly, man. Ek dankie, man. Ek sien jou nog stie bereik, hoor. Ga meneer het hier so vat of meneer sy kantoor. Hallo, meneer Verhoef, voor u hier so. Ja, meneer Verhoef, ek wil graag iets baie belangriks met u kom bespreek. Samen ek sê nog, as Benny Osler en Dani Kruiven en Dani Zeeland Tour van 1936 kon saamgespeel het, dan zou jy daarom dinge gesien het, stem jy nie saam nie? Ja, ja, beslis hoor. Ach,
Mensen, ik zou sommigen graag net een stukje schaapboot willen, als het lief. Gebraaide aardappels daarbij. Skeppie pompoen, een beetje rijst. Koffie daarna, dank je. Ik denk niet dat het beschikbaar is, oom. Dat is niet. Dat is niet op je spijskaart, nee. Is daar iets anders wat je kan voorstellen? Ach, maar het is moest nou zomaar boch, man. Wat is nou daaraan om dit te maken? Laat ik me die kerel daarachter gaan praten. Papi. Oom, meneer, alsjeblieft. Waar is je bitte? Waar is wie jou zelfs eruit maakt? Zie je niet mijn pad? Die kok is een moeilijke mens, man. Alsjeblieft. Hey! What do you want in my kitchen? Turn on! Schreeuw jij op mij, jou? Jou wat barbaar? Karen, ik ga net gauw schakelen om te horen hoe gaan in de grond. Verschoon mij, ik is nou weer terug. Wel. Toeval, juffrouw Lambrecht, is een interessante verschijnsel. Je is ongeschikt, dikvallig en vermetel. Ik heb jou niet genooi om hier te komen zitten, dus verwijder jezelf. Prachtig. Voor deze pampoenkoekjes. You use only a little bit of cinnamon when it's finished. Is right. Net zoals voor die melkkoos en die melktert, man. Not too much, just a little. Ah, fantastic. Ik denk hij zal dood bij nou. Hij wil ons boerenkoos. Excuse me. Ja, ik dacht, hij wou weet. Ja, meneer. Ja, meneer. Goed, meneer. Vanavond. Nee, het zal een plezier wees. Het is ons voor die zaak. Ja, ik denk ik het nog genoeg voor een aan. En dit meneer is kierig, is wat ek en my pa in die stad kom maak het. En wat is jou naam, meneer is kierig? Tim. Nou ja, dat is die beste wat ek kan doen, maar ek het die naam van dat ek so groot is. Kan ek jou pa se kaart in transport sien, asseblief? Ja, zeker. Sta op die tafel. Dank je. Wie de hel is je en wat de hel zoek je? Die lewe meneer Roos Fouché is een doolhof. En ons is allemaal zoekend. Dit wil echter van mij voorkomen of ek en jy soekend is naar die cellen is. Jy sal vir haar mooi oppas, meneer Roos Fouché. Anders trap ik jou zwaar nog net zo ver van jou haksken af. See for you. And make for you boerworst lasagne. This must be your beautiful daughter. Che bella, che bella. You know, your papa, he showed for Luigi how to make pampoon cookies. That's right. Yes, and also to make criminal pap. That's right. En jy het lang niet. Heb jij iets gekregen? Nee, my man zit mij moest allemaal verlaat. Dat maak ook iets, Haken. Kijk eens op, ons pad kost meer pas genoeg. I thank you, Lugie. En als er een andere keer weer komt. Anytime you want to come. You come here, eh? Don't forget. Lugie. Luigi is your man. Charles, hier mee daar. En betaal je ons gastje. Ah ja. Mooi loop, Lugie, Ocean. Grazie. Ciao. Arrivederci. Thank you.
Wat? Is wie van hem, man? Ja, meneer. Wat heb jij aangevangen? Aangevangen? Meneer Roosbouchier zoekt je op de bloem. Roosbouchier? Wat heeft hij gezien? Nee, ik weet niet, maar als ik jij was, kreeg ik mij achterkant en eraan. Ja, hoe komt wat heeft hij gezien? Ik wat? Jij heet zijn kamer nog, ja. Mooi, cheers. Joeg. Wat hier rond dan? Nee, ik weet niet hoekom hy dit sê dat oor die dochter is. Kan natuurlijk kan hy met haar rondloop as hy wil. Hulle is juist vanavond uit. Ek pas die ouwaas op, meneer Voorie. Beslis ja. Nee, ek ken my verantwoordelikhede, meneer Voorie. Nee, ek laat hem nie oomlik uit my oog uit nie. In die voorportaal, in die lobby van die hotel, meneer. Die hele aantal, ja. Goed. Ja, ek sal vir u laat weet as daar iets gebeur. Tot ziens, meneer Voorie. Luis. Ek sê, wat het jy nou eindelijk vanavond hier kom maak? Daar het oom my. Beter gesels was een ding. En die ander... Kan ek morgenoggend so'n uur van oomse tyd kry, maar vroeg en sonder vriend Roosversie. Ja? Hoekom? Jy moet nie met my draaie loop nie, man nie. Sal nooit probeer, oom. Oom is te veel soos my pa. Nou goed. Dankie, oom. Karin kan ook maar saamkom as jy wil. Daar is punt nummer 2. Wat is jou bedoelings met my dochter? Bedoelings, oom? Ek wil haar graag beter leer ken met oomse toestemming natuurlijk. Daai dochter van oom is prima graad. Prima graad, ja. Lyk my nie juist asof jy daar veel onthaar afmaak. Jy moet nie mors met my kind nie, man. Gloenies is hy met haar laat, mosie, oom. En ek sal ook nooit probeer, nie. Nou goed. Dan is het 9:00 morgen vir my en jou, 8:30. En as jy nou niks meer te sê, weg is jy. Ek wil gaan rus, want morgen is het ek en daar die voor die vet. Nou bedank jy, oom. Nacht, oom. Anneker? En maar is lang al weg. Jullie twee is. Jullie is vroeg terug. Ja, ja, oom, ik wou eindelijk voor hem iets dringends gezegd, maar... Zo zeg maar, hij moet wachten. Het wil mij zo voorkomen. Maar het wil mij ook wel voorkomen alsof jullie twee zijn pa voor het weer zou krijgen. Maar luister wat ik nou voor jou wil zeggen, zwerg verder. Morgen, wat morgen is, en niet een dag later. Wel, ik weet waar is mijn erfgrond. Doe toe, loop slaap nou. Ja, goed doen. Karin, het is jammer als we zo vroeg terugkomen, maar ik zie je morgen. Mama, pa. Nou, mijn kind. Het, pa, had u lekker gezels met die... Wat zijn namen weer? Interessante kereltje daar. Laat me onaardig. Met bij je van biesten. Ja, nee, dat maakt zin. Vrij zomaar met mijn boot. Wie? Dat is ons gun. Wat er kaart in iemand? Het is zomaar speelgoed, hè? Klein mag het klein, hoor. Waar gaat ons nog alleen? Oom, ik moet voor oom zijn grootje gaan wijzen. Je moet mijn voeten. Nee, oom, ik speel niet. Ik heb het uitgevind waar het is. Ons moet net een stukje hoog grond krijgen. Ik ken die ideale plek. Kereltje. Karin, ik denk jij moet in die middel zitten. En, oom zal zeker hier aan die kant in pas. Maar man, ik zak dan weer helemaal terug rond. Morgen, meneer, ik is jammer dat ik zo vroeg plan. Ik blijf weer van vandaag.
Waarvan praat ik? O, hier van die voorportaal van die hotel af, meneer. Ha, ek is al van voor ligdag af hier. Ja, kijk net dat hulle nie rondloop nie, meneer. Dis plezier, meneer. Besig hou tot wanneer, meneer? 12:00. Het sal baie moeilik wees, meneer, want die ouwe is al baie moedig. Nee, ek het gesê moeilik, meneer. Ek sal my best doen, meneer. Goed, goed dan. Goed, meneer, tot 12:00 dan. Tot ziens. Hallo, meneer Lambrecht, die presidentiële suite, alsjeblieft. Wat? Hoe laat? Hoe laat kom hulle terug? 10:00. Dankie toch. Hoor hier zo, waar is hulle heen? Kerel met de baar? Waar is nou mijn grond? Is niet daaronder nie, hoor. Oom staan op oomse grond. Is alles hy die. Swer noter, wat wees jy om met my toekomst staan en speel hier, ek maak jou vrek, man. Hoe durf jy? Nee, ek speel nie. Maar dis ook om nie vir oom wou sê nie. 10:00 morgen tuigende oosterhelling van Menkie Sein plaas. Dis mos wat oom se kaart en transport sê. Dis Menkie se kop. Aan my pa doen. Dit kan ons nie waar wees nie, en jy weet is nie waar nie. Wat se keer kan? Hierdie vent. Hy sê, dis alles my pa se grond, en dis mos nie waar nie, is dit? Die? Die in die gebou? Sê hy so? Sarel, jy neem my nou terug hotel toe, en jy mannetjie, jy gaan reg maak wat jy met my pa verbrou het. Hy gaan jou nek omdraai, en ek gaan bly wees. Kom, Karel. Nek omdraai. Ga jou vel van jou lijf aftrek. Ek ga jou nie neek nie. Ek ga jou hem skeer dat jou ma jou neek. Dis daai klomp sappe van destijds. Hoor, die pa het altyd gesê, dis die Engels en die Hans Kakies, wat ons land wil vat, en nou het hulle waarachtig nog my ou aftreegrondje ook gevat. As oor die oupa dit geweet het, dan was hy al destijds hier gewees met die commando. En wat ga oom nou doen? Het gaan nie help om hier langer te sit nie. Ek sal maar na die voor u toe gaan en sê, hy moet die ou plekje maar kom vat. Ek sal wel een ander plan maak. Maar daarom ook, jammer weet jy, oor die oupa het nou bedoel is een erfgrond, en ek moet jou sê, erfgoed is by ons waterbergers nog wel sentiment, man. Oom is nie dalk lis om slikkie koffie daar oor kan... Sê jy nou staat en geksteer met jou meerderes oor. Wie is ek en jy nou om te doen, staat en steer? Die man het probleme, baie probleme, vee oor probleme, sinkgate, waterpryse, en dan is daar nog altyd die klomp sappe om hier rekening te hou. Ek het om een keer ontmoet. Wonder of hy my nog so onthou. Ek sal graag sy gezicht wil sien as ek om nou moet sê dat ek... Ach nee, sê jy wijk, Satan. Kom, loop sien die goeie.
Hy is waar? By die ene gebouw. Is daar ander kerelkie, meneer Fourie? Hy het uitgevind, meneer Fourie. Ek weet nie hoe nie. En dit terwyl die minister en die secretaris en die ondersecretaris en die staatsdienstcommissie en allemaal wat belangrijk is nou bezig is om daarover te besluit, weet hy? Snert. Snert. Maar wat sal die hele landse staatsdienst om nou self staan en opwerp oor die Takkar Waterbergboerkie? Ek sal vir hom dood eenvoudig afskrik. Ek sal vir hom terugstuur plaas toe. Dan kan hy beleefd skriftelike aansoek rig wat ons ter gelegenheid sy oorweeg en miskien vir hom 'n plooitjie aanbied langs die begraafplaas of ergens nog stiller. Waar is hy nou? Hy is nog by die Unie gebou, meneer. Excuse meneer, maar hy is hulle, meneer. Meneer Fourie, ek het net vir u kom... Dis buiten die kwessie. Dis belaglik. Maar luister, meneer... Dis geheel en al onmoontlik. Die Unie gebouw. Die saak kan eers oorweging geniet, nie so duidelik. Maar juiste mens, wacht nou, laat ek net vir u verduidelik. Die hele houding, meneer Lamprecht, is onredelik, selfsugtig en onvervind. En daar is geen teken van die geest van detant. En soos ek reeds gesê het, namens die kabinet natuurlijk, so voorbarig dat een mens wonder of daar nie dalk gerechtelike stappen moet geneem word. Wacht nou, meneer Fourie, ek was op my grondjie gewees. En ek weet, is een probleem aan albei partijen se kant. Geen probleem nie, meneer Lamprecht. Een ongelukkige ou foutjie van 68 jaar geleden. Doch die staat sal die grond moet onteien, en hulle sal oorweging skenk, mondelik, en ek sê weer, mondelik, om vir die ander... Meneer Fourie, wat ek eindelijk vir u wil kom gesê het, is dat... Kan u nou maar verswyg. Die staat het besluit, u gaan terugplaas doen. U sal in my brief skryf, waarin die afstand doen van die grond, en my beleefd vraag, of daar oorweging geskenk kan word, aan die moontlikheid om vir jou stukkie grond te skenk. Dit sal al wees. Dank u, meneer Lamprecht. My hond, bulle baksel uit vaagsel jou stukkenis, stukken robbies. Ek wens ek het vanmorgen my kapat riempie saamgebring, jou lelike blikskater, ek sou jou... Luister, man, ek was vanmorgen op my grond, ja. Dit behoort alles aan my daar, ja. Daarom het ek hier na jou toe gekom vanmorgen om vir jou te sê, ek tree terug, ek gee pad, ek gee af. Die staat kan vat, hy kan alles weer vat. Maar nou, nou, nou kom sê jy vir my, julle het besluit. Julle vat dit sommer een askies. Wat se soort mens is julle, man? Julle is nie my soort mense nie. Hulle is jou soort mense nou. Almal twee gatjakkels, het is wat julle is. Ek is klaar met daar die mens op die kop. Julle is nie meer my mense nie. Van hierdie heden af stem ek sap. Van hierdie heden af neem ek residentie. Nou, onmiddellik. My agent, ek kan my haalgeweer, en my agent, jy moet nou vir jou gespuis laat weet daar op my kop, jylle moet daar uit, uit elke kantoor, uit elke gat, moet hulle uit, ek gaat nou soen toe, en ek sal daar iemand kry op my werf, enige iemand op my opstal, ek sal verraadig skiet, Sela, en jy, jou net klein sterk, Driemle Ventelwerf, Buster, mannetje, ek sê vir jou, laat ek nou vir jou weer by my dochter sien. Nee, man, jy moet nie eers vir haar kyk nie. Ek vat hierdie kop van jou en ek druk hom intussen hierdie twee oortjies in. Ek het gezegd. Boys, het lyk vir my die jou baas gaan vir julle bliksem. Fourie, goeiemiddag. Ja, minister. Fourie, jy het skakeling met meneer Lamprecht verstaan. Mooi. Ons het navraag gedoen en dit blyk dat hierdie wel een obscure foutjie is wat destijds ingesleep het. Hoe weet ons nie? Ons glenie is baie belangrik nie, want ek ken om Lamprecht as 'n goeie volksman en 'n redelike mens om mee saam te werk. Ons glo ons het hier met 'n molshoopie te doen, beslis nie 'n berg nie. Sal jy nou met my gesag onderhandelinge aanknoop met meneer Lamprecht
verskoning vra vir die misverstand en bied hom enige redelike stuk grond aan wat hy mag verkies in of om Pretoria. Jy sal vind die ou baas beskik oor 'n pragtige sin vir humor. Tot ziens, vanaf. Dank vader, is 34. Warm gepraat het nadat ons daar weg is. Wat maak ons nou om? Nou neem Garcian Lamprecht residentie. Maar daar is eers een paar dingetjes wat jy nog van my moet gaan kry. En wat verkoop jy vanaf? Groete van jou pa. Kan ek my inkom? Genoeg skade aangerig nie. Moet ek hom antwoord of kan ons glimma gesels? Waar is papa? Toe ek hom laas gesien het, was hy bezig om bly weg, bly uit en my roer is gelaai bordjies in die amfitheater op te sit. Sy erfgrond met ander woorde. Is belaglik. Is dit jou opinie van jou pa? Het is jy wat hom dit laat doen het, jy het hom daarin gepraat. Hoe lang is Sarah ook die dubbeldoor al bezig propaganda maak hier by jou? Hy het my alles vertel. Van hoe jy my pa opgesweep het om gek van homself te maak, en dit net toe die staat bereid was om met hom te onderhandelen, om een ander stuk grond te gee. Het hy dit alles uitgedaan? Fenomenaal. Het is precies wat gebeur het. En jou baas is seker nou baie diep in twak zat, nee jou vriend, ek raai jou diep. Maar dit is mos lelik of die dame so te staan en lieg, jong. En nou gaan haar pa haar alles vertel. Jy al daar aangedink? Jy het hom stories vertel, jy het hom beïnvloed. Jou pa, stories vertel, beïnvloed. Dankie vir die compliment. Maar wat het haar pa vir jou vanmiddag gesê toe jou baas kantoor vaarwel toegeroep het, hè? Wel, hy het... Ja, behalwe Smootkop, wat nog? Wel, hy was ontsteld geweest. Nie, helft is so ontsteld as wat hy gaan wees wanneer hy uitvind. Jy vertel sy dochter, hy is een moeilike, onredelike, makkelijk beïnvloedbare oud takkari, ne? Kop, dis in jou oore indruk. Dis wat hy beloof het. Wel, as hy gekrediteerde afgevaardige, gaan dit een plezier. Nou ja, Karen, goeienacht, ik zie jou morgen. Zes hoe! Wat ik nou wil sê is, heng my is mooi. Kijk meneer Tim, wat jou van ook is. En nie denk jy kan van allemaal staan in rondorders soos vir Sarah nie, hoor? Nee, ek weet ek kan. Anders het ek jou nou gesoen en vir jou gesê, ek wil jou baie graag beter leer ken. Vand jy toer met my juffrou Karen Lamprecht. Wie weet, miskien een dag tussen al jou ander volksaktiviteite deur. Kry jy dalk 'n kans om met my op te sit en gesels. Selfs gaan. Verskoon my as ek dit. Is hy KTV nieuwskantoor? Nee, meneer. Nee, voor die pers daarvan gehoor het, is alles opgeklaar, meneer.
Ja, ek het alles vertel, meneer, precies niks meneer gesê, en sy is baie ontsteld. Ja, sy het gesê, sy gaan haar pa sommer dadelijk daar uitkry. Een ander vent, nee, ek het hom nie eens gesien nie, meneer, maar ek sal nie oor hom bekommer as ek, meneer, is nie. Nee, wat vir hom kry, ek sommer gauw gauw daar uit. Morgenoggend gaan kyk, meneer. Goed, meneer. Vroeg, meneer. Nou goed, dan sien ek jy daar morgenoggend 10 uur, meneer. Nee, ek het eintlik bedoel 7 uur, meneer. Ja, 7 uur. En morgen hou die eerste minister belangrike samensprekings met die VVO in sy kantoor in die Uniegebou. Die Verenigde Vroueorganisatie afvaardiging met verteenwoordigers uit Waterkloof, Northcliff, Houghton en Oranjesigt kom protes vertoorig oor die nuwe voorgestelde wetgewing wat huisbediendes gaan beperk. Die VVO voel dat hierdie stap ernstige inbreuk gaan maak op die traditionele patroon van die Afrikaner volksmoeder se vrye tydsbesteding. Verskeie tennisklubs het reeds kommer uitgespreek oor hulle bywoningssyfers. Voria. Ja, minister. Nee, minister, ons dit het toe alles redelik goed uitgewerk. Ja, die ouba se sin vir humor was nou nie so ontvanklik soos wat ons gehoop het nie. Ja, maar ek dink ons kan aanneem dat die saak beklink is. Mooi, ek het beslis geen probleme verwag nie. En gee ook vir hom Garsjan sommer my beste groete as jy hom weer sien. En dan net een saakie. Ek gaan net stedig wees tot oormôre, kan nie bereik word nie. Maak toch seker dat my voorlegging oor die VVO probleem betyds by die eerste minister se kantoor is vir sy vergadering om 10 uur. En my memo vir die ministersvergadering môre by die Uniegebou. Vergadering? Môre by die Uniegebou, minister? Die eerste minister sin en die vergadering van die ministers van verdediging, binnenlandse sake, kultuursake en landbou. Waar is jou geheue voor u? Excuse toch, my net vir 'n oomblik ontgaan, minister. Ja, ek sal sorg natuurlik. Reg dan. En ek is bly daar die probleempie oor om Lambrecht is opgelos. Takt, meneer voor u, is die antwoord op helfte van die wêreldse probleme. Goeienag. Ja, goeienag, minister. Gevoeter en bodderij net door julle sappe. Ja, en om nou te dink dat ek vandag self ook een is. Voorbode uit een ander wêreld, Filistijn of Amalekiet. Wie is jy en waar kom jy vandaan? Waarom was ek werk hier bo in gebou? Ek maak dit hier die hele dag voor civil service. Maar sy ek alleen wat die leeuw nie gevang het nie. Nou kyk, hier is nie man hier nie. Is net meneer Obas alleen. Nou, ek maak die thee vir meneer Obas die hele dag. En maak jy koffie ook? Die koffie, hy voel s'nachts slechter as die thee. En, hulle sê, hy hou hulle wakker. Maar goed, ek sê baie dankie. Maar wat is nou eigentlik jou naam? Sommar 7. 7 dag in die week. Thee. Nou maar baie dankie jou, Sjewe. Ek sou dit wragtig nooit kon glo nie. Dit is wettig. Raar maar waar, meneer. Is alles wettig, mense. Is privaat eiendom hierdie. As julle gedink dat julle nog hier werk, ga maar huis toe. Hou die koerante dop. Nou, wat as ek mag vra, is hier aan die gang? Sê hom, meneer. Privaat eiendom, meneer. Alles wettig. Somman. Waar is Lambrecht? Meneer Lambrecht is daar onder met sy haalgeweer. Laat hem maar deur. Opgelos! Jy het vir my gesê, dis opgelos. Lyk dit vir jou nou opgelos? Ons het nie tyd nie. Ek sal gou vir jou die saak oplos.
Jij stapt voor, Valentino. Voor. I'm from the International Press. I believe there's been a revolution. The government's been taken over. Can I get in there and interview the new government? What a scoop. I couldn't advise that, sir. They respect my credentials. I'm on their side. Ja, wel is jouw probleem. Alles aan ons boeren we hebben nooit verstaan. You don't understand, sir. Er is nog ons boeren wat onder elkaar bekleed. Ons bekleed niet met jouw mensen. When we do, you'll know all about it. So why don't you go home and get a shave and relax, hmm? Ik kom in een ambtelijke hoedanigheid om aan u te zeggen. Namens de minister, wat ons hier kan aanbieden natuurlijk. Pa, het al geskiet. Ja, my kind, jy sal het nooit raai nie. Maar hier is jakkels ook in hierdie dorp. Nie rooi jakkels nie. Kom my sjeles. Missie successful? Oom, een probleem. Een grote. Die eerste minister is daaronder. Sy secretaris sê niemand het om iets laat weet van oomse dinge nie. En hy het nie tyd gehad om ander reëlings te tref nie. Kan hy nie maar sy kantoor terugkry nie. Môre, Karen. Goeienag, Rus. Mhm. Hy het vanoggend 'n belangrike afspraak met die VVO. Oom het mos in die koerant gesien. Die vuil goed. Ek moes hom net nou vrek geskiet het. Dat hy jou verrigtig nie eers vir die eerste minister laat weet nie. Sê vir die sekretaris, ek is jammer, maar my reëlings was 'n bietjie haaste geweest. En wat die eerste minister betref, hy het geen kommer nie, hy kan op sy gemak voortgaan in sy kantoor met sy verpligtinge. Kind, sê vir 7, hy moet tee maak. Hy moet aanhou tee maak, hy moet nie ophou nie. En dan bel jy sommer vir Loogie, laat hy vir ons kan kos hierheen bring vanmiddag. Nou, maar goed, pa. Laat hom maar deurkom. Goeiemorgen, eerste minister. Goeiemorgen. Ek is oprecht jammer vir die ongerief wat ek hier veroorzaak het. Maar my reëlings was een bietjie skielik. Ja, ek verstand so. Hoe gaan het nog verder op die plaas, maar die wat dammens? Nee, ons het een mooie reend gehad, dankie, eerste minister. Ek sien, u onthou nog. Ek onthou nog. Ek waardeer die vergunning. Baie belangrike vergadering vanmorgen met sekere dames van ons volk. Kom hulle eers later, eerste minister. So oor alweer. Sal jy hulle deurlaat? Hulle kom praat en klaag, geloof. Ek dink dit gaan oor bediendes, ne? Ja, oom kan seker so sê. Diep ontstokke, geloof. Ja, ek weet, het sal sommer nonsens wees. Wil u hulle sien? Dis my plig, meneer Lambrecht. Ja, ek is nou kort my eerste sap. Maar ook as 'n sap ken ek my plig, eerste minister. Nou ja, soos u goed dank. Tot ziens. Oom, daar is een hele sweter joel courantmanne en TV mense daaronder. Kan er maar deurkom. Nou wat voor? Nee, lyk my ooms beroemd. Nonsens. Man, ek sê, dit is nonsens. Buitendien wil ek nou een beetje gaan rus. En vrede vir my siel kry. Hulle kan so teen drie kom. Reg, oom. O ja. En dan die klomp vrouwmense, die VV lot. Sê jy vir hulle, as hulle nie werk het om te doen, die eerste minister het, jag hulle huis toe. Reg, oom. Ah!
interessant, wil je niet gaan kijken wie dat is? Oké. Okay. Van die boertas. Wat is het? Boertalezi. Zal ik jullie aankeer? Af. Dan gaan we maar weer af. Er is nog een van die boertas. Eiendom jullie. En buitendien, die politie bij die versperrings, het hulle ook nie so gesê? Ja, maar ek het hom gesê, hy is belaglik en toe deurgery, want ons het 'n belangrike vergadering hier om 12 uur. Al my dringende telefoonoproepe gaan hierna toe deurkom terwyl ek hier is, meneer Lambrecht. Beide ook, ja. Nou, dan beantwoord ek al die oproepe namens julle. Geen probleem nie. Kom, sit gerus, minister. Maar ons bespreek vertrouwelijke staatszaken hier. En? Betaal ek ook nie belasting nie? Het ek ook nie vir die regering gestem nie? Ook maar goed laat betijds sap geword het. Nou toe, vergader. Shotgun, eh? Just like Italy. It's very good, I like it. Not so much talk, talk, talk from the ministers. Right. Very democratic. Now, me, Luigi, the personal chef to the Prime Minister of South Africa. I'm going to unveil the food. I am the best Boer Kos chef in South Africa. Look. Pampoen cookies. The mati bredi with meat. Boerewors with tamati. Begrafenisreis and peas. And susati con putati. Your Prime Minister, eat it for me personal. Now, you gentlemen all look very angry. You are going to eat. Is right?
Is right, Louis. Bona Vee Paleis het die skone prinses gelukkig gewoon en sy kon die hele land deur haar toringvenster sien. Tim? Ja, Karen? Dis mos nie waar nie, is dit? Wat? Vir 'n skynbaar intelligente jongman is jy dan by tye skrikwekkend toe. Maar die skone prinses het terug verlang na die waterberg en sy het gewens dat haar pa nie die koning was nie, sodat sy met die mooie jong prins kon trou. Ja, ek wonder wat maak Sarel vandag? Vir 'n skynbaar intelligente meisie is jou smaak soms skrikwekkend. O, het 'n liewe ma. Soek jy ma of man? Nee, een van die twee nie. Ek gaan in elk geval een van die Delma kry. Pa gaan ons met Tamaria trou, sê sy liewe ou tannie. Ekola. You like, eh? Luigi Castellone. By appointment. Personal chef. To the Prime Minister. I like. Almost I forget that I am also the Private Secretary to the Prime Minister. Pronto. It's the Prime Minister's office. The personal secretary speaking. It's for you. Yeah? Sy grondboontjie land is bankrot. Sy eie mense wil hom nie eens meer hê. En nou wil hy nog staan en emigreer na Suid-Afrika toe. Versoek geweier. Genoeg rubbish in hierdie land. You know, I think you bring your shotgun. You go fix up Italy as well. Pronto? Ja, nee, sy het verkeerd verstaan, ek stem nou sap, nie prog nie. Nee, ek het geen kantoorspasie te verhuren nie, ek sit nou self in die heen. Hulle wil wat? Die microfoone kom uithaal, hulle verstaan nie al die Afrikaans praterij nie. Nou praat dan met my secretaris. Sien, we fit you in sometime. Next April. Ciao. Right. Wonder wat gaan met pa se kabinetsvergadering aan? Ek sal gaan kyk. Hy 3 ure persconferensie. JV de Lot. Kom. Pronto. Sigura. Ja? Nou die klomp boere, wat het hulle nou gereken wil hulle per sak meer hê? Maar is verregaande man, hoe kan van die staat verwag word? Nou is ook so, dit was 'n droë jaar as 'n mens so terugdink. Die boere het hard gehad, alles het gestyg in pryse, kunsmis, bande, dieselien, wat iets meer. In elk geval ons besluit volgende maand daaroor. Ongekende belangstelling is oor die hele land gaande gemaak met die nuus dat die grond waarop die Unie gebou staan weens 'n tegniese fout wat in 1910 begaan is, in werklikheid behoort aan 'n boer uit Noordwes Transvaal, meneer J. Lamprecht. Meneer Lamprecht het vandag ietwat onverwags en vinnig sy intrek in die Unie gebou geneem. Die polisie is behulpsaam met die beheer van die skare nieuwsgieriges wat by die gebou saamdrom. Hoewel besonderhede op hierdie tydstip ietwat vaag is, wil dit voorkom asof meneer Lamprecht onder die indruk gebring is dat hy nie vergoeding van staatswee sal ontvang vir sy grond nie. Hy het toe sy eiendom betrek. Tydens 'n nuuskonferensie het meneer Lamprecht vriendelik gereageer op vrae van die pers en televisie. Sy dogter en agent was ook teenwoordig. Daar word tans op baie hoë vlak beraadslagings gehou, maar die betrokke minister word eers môre in die hoofstad terugverwag. Die 4 ministers wat vandag lang informele samesprekings met meneer Lamprecht gevoer het, het geweier om op hierdie tydstip verder oor die aangeleentheid uit te wei. Die jongste nuus uit die Midde-Ooste is dat die ministers van Fourie. Goeienaand, meneer Fourie.
Jy is verplaas, meneer Fourie, so pas. Ek wil graag jy moet die eerste wees wat het hoor. Verplaas, minister? Waarheen? Na welverdiend. Na die ander klein Roos Fouchie gaan na Petruswil. Nee, ek weet nie waar het is nie, maar die trein vertrek morgenoggend om 7:00. Welverdiend. Maar oom, nou wonder ek... Wat gaan Tant Maria sê van hier kom bly? Tant Maria? O, gats ja, jong, dit is nog vir jou ding. Luister hier, Tim Kerl, ons moet vir Tant Maria eerst uit hierdie affaire uithou. Net vir die eerste oomblik, ne? Is dit jou oor? Ah! Ou generaal, sit die bosjie steer. Net soos die ouwe as order. Ja. Terloops, pa, Tant Maria kom oor. Dit's een lekker thee. Wat sê jy? Morgen, hoe weet sy? Julle twee onkruidsels, sê vir my, het julle dalk achter my rug gekonkel? Morgen was, is die thee? Hoe is jy nou, generaal? Hier lê mooi plankies hier so, beter as die blomme. Ja, skool hierdie. En ons gaat nog wortels en weet ook, en uie en raaf, hier is baie aarde hier so. Wat door die waar? En hoe sê julle waar so, Johannes? Dan is hy, hy kan nie eindelijk wegkom van jou groente nie. Die wetsaspect is op die ingewikkeld. Ja, ons wil juist met tante daar oor gesans het, voor ons daar aankom. Bietjie, verduidelik het in so aan. Ja? Nou maar, hoekom rij ons nie? Nou vertel julle my langs die pad. Lyk heel wat beter. Ek het gedoog, jy sien het nooit raak, he. So dat jy sien, dis 'n baie moeilike situasie. Ons het toe gedink as tante wel miskien kan kom kyk en met ons goed praat. Dis nou wel een beetje groter as wat ons gedink het, hm? Bietjie, Johannes. Kom, wapendraar. Kan jy jou dit voorstel, Maria, hoe ons kleinkinders nog op al hierdie grasse gaan rond te lekker? Ja, wel. Daar is die zak van jou wat al zo loer loer na nou bok al Matthiese tochter. En ek en jy natuurlijk. Dat kan wees nie, Johannes. Nou wel, sê dan maar Karen. Karen, denk jy sê wel iemand? Wie die om sê maar kijk om alle volgende. Nutter weet wat sy van hem dit. Maar hy stel beslis belang. Jou pa, my lieve Karen, sy oor is nie ornamenten nie. Hy gebruik hulle, anders as sy dochter. Hy te graad een weesboerderij. Lang met hom gesels die kerel, maar of hy soveel van vry weet is, van beestboerderij is, nog een ander ding. Net soos jy sê, my pa is nie andere kalkoen uitgebring. Dit is my een baie oulike sien. Kom uit die goeie huis, mens gaan sommer sien. Die aansdaan een ma van jou. Voorslag, mens. Voorslag. Die baie grassnijerij sal nou wel een lollerij afgeef, maar ach, wat, ek steek sommer die ploeg hier in, en ek sê die hele houspilletje onder kool en rape. Baie mooi, jongens. Was dan so een bietjie onnodig, nie bang nie. Daar maar een mooi kamer hierdie, ne Maria? Baie mooi, Johannes. Maar? Die afstof, Johannes. In die stinkhout, dit sal ons geolie moet word, dan nie.
Ons sal met baie mooi gesels hier oor Johannes. Jy bedoel, Maria, dis nou nie juist die plek wat jy eigenlijk in gedachte gehad het nie. Nee, nie glad nie. Is net so groot verrassing. Ek het maar een ou klein stil plekje verwag. Maar is prachtig. Baie prachtig. Waarom so bly jy ou van die ou plekje, Maria? Johannes, nie kom afstof. Is so, Maria. Maar ons sal een ander plannetje maak, Maria. Nie dat ek ongelukkig is. Nie, ek weet, Maria. Maar kom stap so in die af, dat kan dink. Sy minister. Goeiemorgen, om Lambrecht. Ek baie bly om te vind dat hy nie meer die mense so voor die voet arresteer nie. Ja, ek het so bietjie spaats gemaak. Johannes, en wie is het daai? Ach, nou ja, kos gaan moet die mense. Ek sal dus baie waardeer as hy was rustig en gesit nie, saak kalm bespreek. Morgen, pa. Morgen, Tim. Jy het eindelijk baie goed gelyk op televisie gestrand. Jy lyk nou daarom meer mens, hoor. En die is... My dokter, minister Karn, minister Legrandsie. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Tim Kerrel, dan is die minister... Hy is jou vader, hè? Dat is reg, oom. En hy hou ook nie van die manier wat ek aantrek. Behalwe sy kleren draag, sy smaak onberispelijk. Oom Lambrecht, kan ons iwers... Wil jy iwers gaat sit, of kan ons maar sommer staan? Excuus, hoe bedoel jy? Mooi, ons staan. Nou, ek maak jylle aanbod. Julle vat julle hele kasarm, boksemdaais terug en sê vir my oordentlike stukkie aftreegrond. Nee, Maria. Ja, Johannes. Top. Dan stem ek weer nationaal. Top. En ek vaai jou steen en ek maak om bestuurder op my plaas. Top. Ek wil sê as my dochter om daar wil hee. Top. En ek vat vir 7 ook saam. Het jury waar. Instant promotion. Die maak. Nooit. En oor so iets kan ek jy alleen besluit nie. Daarvoor het ek een volle kabinetmachtiging nodig. Spijtig, Johannes. Die staatse machine voor stadig gehou. Ek wonder of het so gaan by die Unie gebouw. Kerkplein en volksies en blauwbel plezier. Pretoria, o Pretoria, met jou eie kultuur. Pretoria, o Pretoria, met jou eie kultuur.